Invloed Kerk, lyk hierdie plek dalk bekend vir jou? Ek is seker van dit doen. Laerskool Laeveld se skoolsaal. Hier is die plek wat ons kerk genoem het vir al ons eredienste. Ons het voor lockdown tydperk hier mekaar gekom elke Sondag en net die Here aanbid en net die Here kom beleef. Nou die feit dat ek hier so staan, bring ek weer goeie nuus vir ons almal. Vanaf hierdie Sondag, 11 Oktober, is ons eredienste weer aan die gang om 9:30 hier by die saal. En hiermee nooi ek jou uit. Ek sien so baie uit daarna om almal net weer te kan sien en saam te kan sien. Dit gaan regtig 'n belewenis wees. Nou net sodat jy weet, ons is nog steeds soos jy weet in die COVID tydperk en daarom is daar 'n bietjie regulasies, lockdown regulasies wat ons moet volg. Jou eerstens, onthou jou masker vir jou en jou hele gesin. En dan wanneer jy by die hek gaan instap en ek wil jou vra om by hek nommer 1 in te kom, dit is die hek hierso by die skoolsaal wat ons altyd gebruik het, dan gaan jy dadelik in 'n saniteringsstasie in vasloop. Jou temperatuur gaan gemeet word en jy moet aandui of jy enige COVID-19 simptome al gewys het. Indien jy enige simptome wys, bly asseblief by die huis. En dan vra jy my natuurlik, en nie net jy nie, maar dalk almal wat deel is van ons aanlyn kerk, maar net ver bly. Hoe nou? Dis ons nou maar net buite Invloed Kerk nou en ons is nie meer deel nie. Nee, hier's goeie nuus. Ons gaan nog steeds ons aanlyn dienste behou. So elke Sondagoggend gaan daar 'n spesiale diens vir almal aanlyn uitgesit word en dit sal baie dieselfde formaat wees soos julle dit ken. En jy en jou gesin kan natuurlik die Here aanbid. Een nadeel van die aanlyn dienste, ons gaan wel nie Invloed Kids op die aanlyn dienste mee kan doen nie. Maar ons het wel baie dinge opgeneem en klomp aktiwiteite mekaar gesit in die lockdown tydperk. Gaan ons webtuiste toe en volg daardie dienste saam met jou kinders. Maar vir al die res, jy is welkom elke Sondag in te skakel op Facebook en YouTube. 8:30 gaan daar 'n diens wees. En dan vir almal anderste, ek sien julle Sondag. Nie net Sondag nie. Laaste ding. Ons het hande nodig. Die saal en alles wat ons moet doen rondom die kerkgebou reed te kry vir al die mense om te kom, het natuurlik bietjie mense se liefde nodig. En daarom wil ek jou vra, as jy bereid is om 1 uur op 'n Saterdagoggend net af te staan om ons toe kom help, stoele regpak, al die dinge regpak, maak asseblief kontak met my en ek sal jou meer besonderhede gee oor hoe en waar en wanneer. Julle, ek sien uit na Sondag. Moet dit nie uitmis nie. Sien jou daar.